Die avonture van Lily en Star. Jy luister na Klets in Afrikaans. Eens op 'n tyd in 'n oulike dorpie, omring deur golwende heuwels en groen weivelde, het 'n klein meisie, Lily, gewoon. Lily het sprankelende blou oë en goue hare gehad wat soos die son geskyn het. Sy was bekend vir haar sagte hart en haar liefde vir diere. Een sonnige oggend, terwyl sy die weiveld naby haar huis verken het, het Lily op 'n pragtige perd afgekom. Die perd het 'n gladde, kastanjebruin pels en 'n vloeiende maanhare gehad wat in die wind gedans het. Sy oë was diep, sielvolle bruin en dit het gelyk of hy elke gedagte van Lily verstaan. Lily het versigtig na die perd toe gegaan. Haar hart het van opgewondenheid geklop. Tot haar verbasing het die perd haar sagkens geruik, asof hulle al vir altyd vriende was. Sy het besluit om die perd Star te noem, vanweë die wit stervormige merk op sy voorkop. Van daardie dag af was Lily en Star onafskeidbaar. Hulle het al daar deurgebring om die platteland te verken, deur velde vol wilde blomme te galop en stil oomblikke langs die sprankelende stroom te deel. Lily het al haar geheime aan Star vertel en Star het stil geluister en 'n vertroostende teenwoordigheid gebied. Eendag het 'n verskriklike storm deur die dorpie getrek. Die wind het gehuil en die reën het in strome neergestort. Lily was bekommerd oor Star, wat in die weiveld was. Sy het die storm trotseer en gehardloop om haar geliefde vriend te vind. Toe sy by die weiveld aankom, het sy gesien hoe Star dapper staan en wag. Met 'n gevoel van verligting het Lily Star styf vasgehou. Saam het hulle skuilings onder 'n groot eikeboom gevind. Terwyl die storm voortgeduur het, het Lily sagkens vir Star gesing. Haar stem het die perd kalmeer. Hulle het daar gebly totdat die storm verby was en hul band het net nog sterker geword. Die dorpenaars was verbaas oor die diep vriendskap tussen Lily en Star. Hulle het dikwels die paar deur die dorpie sien ry. Hul lag het in die lug weer klink. Lily se liefde en sorg vir Star het almal geïnspireer om diere met meer vriendelikheid en respek te behandel. Jare het verbygegaan en Lily het groot geword, maar haar band met Star het onbreekbaar gebly. Hulle het vele avonture gedeel en mekaar deur die lewe se op- en afdraandes ondersteun. Hul vriendskap was 'n bewys van die krag van liefde en die magiese beelde van ware kameraadskap.